Goeiedag julle en welkom bij ons vierde week oggend Bybelstudie waar ons bietjie gaan kyk na Spreuke 24 en daar is ook een paar hele paar interessante spreuke wat ons ook in Spreuke 24 kry. Dit is vir my nogal opvallend en ek hou baie daarvan as mens nou so pad saam met Spreuke geloop het, soos ons na die afgelope 3 jaar nou al stap. Hoe baie van die spreuke kom het weer voor en dan denk jy, oh, maar hierdie ou sê die saak, en hy sê dit dan net weer op 'n ander manier, maar nog steeds treffend. Dit is 'n goeie manier om daaraan te dink. Hierdie is nogal 'n goeie wysheid, hierdie kan mense nog altyd onthou vir jou lewe, hierdie is baie waar, dit is so toepaslik, en dit, vriende, is wysheid, is hoe om die lewe sinvol te leef. Hierdie tyd wat die Here vir jou gegee het hier op aarde, hy het vir ons elkeen 'n stuk afgemeet. Elkeen gaan hierdie stuk lewe moet lewe met sy hartseer en ook sy vreugdes, met sy blye goed en dan ook sy slegte goed. En almal kry, maar sleg en goed. Dit kan ons nie kies nie. Maar hoe om nog steeds 'n sinvolle, betekenisvolle lewe te lewe, al is die lewe nie altyd regverdig nie, al is die lewe nie altyd goed nie, al is die lewe nie altyd maklik nie. Om 'n sinvolle, betekenisvolle lewe te lewe, en dis wat Spreuke vir ons ook probeer sê. So ek het ook al in die begin vir julle gesê dat Spreuke gee nie hier 'n 100% resept nie. Soos nou lees jy nou by Spreuke en jy sien daar die goddelose sal tot 'n val kom, maar die regverdige sal oorwin. En nou kyk jy na die lewe en jy dink, dis nou nie heeltemal waar nie. Wat Spreuke probeer doen is nie om vir ons empiriese waarhede te gee nie, bewysbare wetenskaplike waarhede te gee nie, maar wat Spreuke as wysheid vir ons probeer doen is om ons te inspireer om sekere waardes na te streef. Want oor die verloop van tyd het dit oor en oor bewys dat hierdie waardes waarna jy moet streef as 'n gelowige op die einde van die dag die beste waardes is vir jou om volgens te lewe. Dalk nie op daai presiese oomblik nie, maar in die groter geheel is dit die beste manier wat die Here wil hê ons moet lewe. Ons sien dit nie altyd in die oomblik nie, maar in die groter prent is God altyd in beheer en God weet altyd wat hy doen. So ek gaan weer Spreuke 24 vir julle lees. Bly gesels oor Spreuke 24, hoofstuk 24 en dan gaan ek dit weer lees en dan gaan ons bietjie kyk na die vraag. Ons sien dit nou bietjie lekker warm geword, maar hulle sê daar is nog 'n koue front op pad daar onder in die Kaap. Daar is dalk nog so bietjie koue, maar ons kan ook al sien die bome word al groen, die grasperke en somer is op pad. Ons is baie opgewonde ook oor dit. Ons dink maar oor die siekes in ons gemeente. Ons dink nog om at en so baie mense wat ons in ons gedagtes hou en ons dink ook aan hulle deur hierdie tyd en in ons gebede is ook saam met hulle. Maar kom, ek lees vir julle Spreuke 24. Moenie slegte mense beny nie, moenie by hulle wil wees nie. Al waaroor hulle dink is geweld en al waaroor hulle praat is moeilikheid maak. Daar is verstand nodig om 'n huis te bou, insig om sy fondamente te lê, kennis om sy kamers te vul met allerhande kosbare en mooi goed. Dit is die wyse man wat sterk is, die een wat kennis het, wat werklike mag het. Jy maak oorlog na beraadslaging en die oorwinning kom deur baie raadgewers. Wysheid is bo dwaase begrip, hy kan dit nie waag om sy mond oop te maak waar leiers beraadslaag nie. Een wat beplan om kwaad te doen, kry die naam van 'n knoeier. 'n Dwaase geknoei loop op niks uit nie, mense verafskeu 'n ligsinnige mens. As jy weifel op die dag van nood, is jy nie opgewasse daarvoor nie. Red die wat na hulle dood toe gesleep word, die wat val op pad is om doodgemaak te word, as jy nie keer nie. As jy so sê, ons weet daar niks van af nie, sal God wat die gedagtes toets weet wat die waarheid is. Hy wat oor jou wag hou, hy weet en hy vergeld die mens vir wat hy gedoen het. Eet hering, my seun, dit is lekker. Die stroop is so soet in jou mond, so smaak die kennis die wysheid ook. As jy die gekry het, het jy 'n toekoms en jou hoop sal jou nie ontneem word nie.
Moenie soos 'n slegte mens die regverdige by sy huis gaan voorlê en sy woonplek verwoes nie. Al val die regverdige keer hoeveel keers, hy staan weer op, maar die goddeloses word deur rampe vernietig. Moet jy nie verheug oor jou vyand se val nie, moenie juig wanneer hy ondergaan nie. Die Here sal sien wat jy doen en dit sal verkeerd wees in sy oë en hy sal jou vyand nie verder straf nie. Moet jy nie ontstel oor skelms, jou kwel oor goddelose mense nie, want 'n slegte mens het nie 'n toekoms nie. Die lewenslig van die goddeloses word uitgedoof. Dien die Here my seun en ook die koning. Moet jy nie ophou met oproermakers nie. Hulle ondergang kom skielik, niemand weet wanneer die Here en die koning hulle vernietig nie. Wat nou volg is ook afkomstig van wyse mense. Dit is nie reg om partydig te wees in die regspraak nie. 'N regter wat 'n onskuldige onskuldig, 'n skuldige onskuldig verklaar, sal deur die hele bevolking vervloek word, deur almal verwens word. Maar met regters wat regverdig straf, sal dit goed gaan, hulle sal geseën word met voorspoed. Iemand wat eerlik antwoord is 'n ware vriend. Sit eers jou werk buite aan die gang en bewerk jou lande, daarna kan jy huis bou. Moenie teen jou naaste getuig as hy jou nie rede gegee het nie. Moenie mense mislei met wat jy sê nie. Moenie sê soos hy aan my gedoen het, sal ek aan hom doen. Ek sal hom terugbetaal vir wat hy gedoen het nie. Ek het by 'n lui mense land verbygestap, by onverstandige mense wingerd. Dit was heeltemal oortrek van die onkruid, toegegroei onder die bossies en die klipmuur was omgeval. Toe ek dit sien, het ek daaroor nagedink en daar iets uit geleer. Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om te slaap. En daar kom jou armoede aangestap, daaroor val die gebrek jou soos 'n inbreker sonder dat jy dit kan keer. Hierdie sien ons nou 'n hele paar uiteenlopende spreuke hier, 'n spreuke wat vir ons verskriklik interessant is en ons gaan bietjie ek gaan hom so bietjie naderby beskou ook vir vandag. Die eerste een wat ons mee te doen het hier is Spreuke 24 vers 1 tot 9 wat sê moenie slegte mense beny nie. Ons het dit ook by Spreuke 23 gekry. Wat sê, moenie na die slegte ou kyk en sê, oh, het ek maar nie ook soveel gekry nie. Ek het in die preek Sondag gesê, ook in Psalm 73, sê Asaf, ai, gaan hy nie ook maar net al hierdie mooi goed gekry het wat die sondaar kry nie. Maar vriende, as ons 'n vergelyking kan tref met die versoeking van Jesus in Matteus 4 vers 11, dan kom ons agter, maar die goed wat die Satan Jesus mee verlei het, was goed wat ons ook baie keer sien en ook baie graag wil hê. En dan is dit nie eintlik wat ons nodig het nie. Soos Jesus sê by die versoeking praat hy met die Satan, dan sê die Satan, maak hierdie, jy is honger, maak hierdie klippe brood, en dan sê Jesus, maar dis beter om volgens die wil van God te lewe. Dan so spring van die tempel af, vat 'n kort pad na al die rykdom toe, dan sê Jesus, maar aanvaar God se wil as 'n tydsbreking, God se verloop in jou lewe. Daar's nie kort paaie nie. Daar's partykeer moet jy deur goed beweeg om daar uit te kom. En dan sê die Satan natuurlik, laaste wees onderdanig aan my. En dan sê Jesus, jy moet net ontsag hê vir een persoon en dit is vir God alleen. So ons kyk na die goddelose en ons sien wat die goddelose het, is baie kere die ouens is skelm by die werk, hy verneek mense en hy ry met 'n groot kar rond en hy bly in 'n mooi huis en dan dink, ai jette, kyk net hoe lekker is dit. Lyk my, mens moet maar mense deur die ore werk, anders gaan 'n ou arm bly. Dis Spreuke sê, moenie so daaroor dink. Want dit wat jy sien is nie alles nie. Wat daai ou deurgaan is nie die hele prentjie nie. Doen jy eerder die regte ding en dan sal jy beloon word op die manier wat God besluit om jou te beloon. En dit is baie meer standhoudend, is baie meer standvastig as God jou beloon, as wat die wêreld jou beloon. Ons het gelees in Spreuke 23, geld sal net eendag jy dit om geld volgende is dit weg. Hierdie laaste gedeelte van Spreuke 24, lees ons ook, daai ouens, bietjie slaap, bietjie slymer, skielik, poep, daar is hy, kom die inbreker, vat al sy goed, of die armoede kom soos 'n inbreker, skielik, gewelddadig baie kere, en vat
jou dinge. Natuurlik Spreuke 24 vers 3 tot 4, daar lees ons bykie van, om dinge te doen met verstand en insig, is baie kere goed om regtig te gaan uitvind hoe dinge werk, voordat jy iets aanpak, om goed dinge te beplan, voordat jy sommer net 'n besluit neem, dis altyd wyse raad. En dan ook by die volgende in Spreuke 24 vers 5 tot 10, is nog 'n redelike groot stuk, gaan het maar oor raad. Nou hier het ons te doen met 'n koning, wat klomp raadgevers het, en maar as hulle ou dink, as jy nou so magtig is soos 'n koning, dat jy mos nou nie eintlik raadgevers nodig nie. Jy kan ons maar doen wat jy wil, wie gaan vir jou nou sê wat jy moet doen of wat jy nie moet doen nie. Maar dis wat wysheid sê, dis nou 'n wyse koning. 'n Wyse koning het baie raadgevers. Hy luister na al die raadgevers en onthou nou baie raadgevers, daar is ook raadgevers wat nie altyd met hom saamstem nie, raadgevers wat met hom saamstem en hy hou hulle almal by hom. Want hy wil die hele tyd hoor. Hy dink nie sy eie mening is die beste mening nie, maar hy moet 'n besluit op die einde van die dag neem, maar hy het baie raadgevers. In ons eie lewens ook, vriende, is het verskriklik belangrik dat 'n mens luister na mense. Jy hoef nie op die einde van die dag nie altyd hulle raad te volg nie, maar uit te vind. En onthou, baie kere is het ook goed, want jy weet, mense ervaar dat jy hulle opinie waardig ag. Nie ervaar nie wat jy doen, jy vra vir raad, jy vra vir inligting, jy vra vir advies, en mense gee dit baie kere maklik. En dan is het ook so, jy neem die advies, baie dankie, gaan jy het gebruik, gaan jy het nie gebruik nie, afhangende van hoe die ding beloop, maar baie raadgevers is altyd wys. Spreuke 24 vers 11 tot 12, hier kom ons het by Spreuke 23 gehad, om die hulpelose te red, God is hulle beskermer, soos as iemand te nagekom word, om in te tree vir hulle. Spreuke 24 vers 13 tot 14, wysheid kennis gee hoopvolle toekoms, dit weet ons ook, ons het ook in die vorige een gekry, en dan 'n baie belangrike spreek, 24 vers 15 tot 18, vriende, gaan oor om jou nie self te verheug oor jou vijand se slegte ding wat oor sy pad kom nie, om nie bly te wees as jou vijand dit van voor af kry nie. En dit is baie belangrik, maar dit is iets wat ons al te maklik doen. Veral as dit 'n intense vijand is, iemand wat nou vir jou dit baie moeilik gemaak het oor jare, en uiteindelik kan hierdie persoon het van voor, en jy sê, lekker, kry vir jou. Wysheid sê, nee, dit is ook nie hoe dit werk nie, jy moet anders te dink oor hierdie goed. Spreuke 24 vers 19 tot 20, moet jy nie ontstel oor goddelose mense nie. 24 vers 21 tot 22, leef in ontzag vir leiersfigure. En dit is die wat ek nou daar het. Vriende, wat baie belangrik hier is, en ek het dit neergeskryf, hoe kan mense sê, eintlik iets wat uit dit uitkom, een gedagte wat, toe ek die eerste keer die tekst gelees het, voordat ek die Bybelstudie materiaal opgestel het, is dit iets wat na hierdie, met hierdie spreuke na my toe kom, is ons almal weet, in die Oud Testament het ons die Tadde Johannes, ek hoop ek spreek het reg uit, maar die wet wat sê, oog vir oog en tand vir tand. En baie mense sal sê, maar jy weet, oog vir tand vir tand, die persoon het dit aan my gedoen, ek moet die ding terug doen aan die persoon. Oog vir oog en tand vir tand, en ek het dit al sekere rukkie terug vir verduidelik, was eintlik maar 'n wet wat gekeer het dat wraak weghardloop. Want kyk hoe's die mens nou. Jy doen nou iets aan my, dan doen ek nou iets terug aan jou. Maar onthou, ek sit nou 'n bietjie emosie by, jy weet, daar is nou 'n bietjie emosie, ek is nou kwaad, so ek doen die ding wat ek terug doen aan jou harder, en jy is nou soos, joh, maar ek het dit nou nie aan jou gedoen nie, kom ek doen dit nou weer bietjie harder, en so het wraak een manier om te eskaleer,
dat groter en groter word, en het word alles vernietigend, allemaal in die omtrek word vernietig, dier hierdie wraak wat net groter en groter groter word. Ons het hierdie simpel speelietjie gehad, toe ek nog op school was, waar jy nou ou, jy weet, een klap gee, en dan gee jy vir jou een klap, en dan gee jy weer vir hom terug een klap, en die klap begin altyd liggies, en die volgende klap bietjie harder, en die volgende klap bietjie harder, en later klap ons mekaar so, dat die meneer einde moet maak in hierdie speelietjie, en toe later hierdie school dit heeltemal verbied, maar dis precies dit, want dis die wraak eskaleer, oog vir oog, tand vir tand, was een wet wat daar was om die wraak wat eskaleer, wat so geeskaleer het, te stop. Te sê, net een oog en een oog. Soos jy kan nie oog vir twee oog nie, nie twee oog vir drie oog nie, nie drie oog vir vier oog nie, oog vir oog, tand vir tand. Nou hoor ons dit en dan sê ons, maar dit beteken ek moet nou, die tand is uit, ek moet nou die ander tand terugvat, wat vir my gegee word, moet ek nou weer teruggee. En Jesus kom en hy sê nee. Jy breek, neem die wraak nie, gee nie terug nie. Jy oorwin nie die kwaad met die kwaad. Vriende, wat ek hier sê is verskriklik belangrik, kom hier nie weet tussen en voor in wysheid ook, ne? Dat jy nie die slegte in die wereld kan beklei met die slegte nie. Al wat jy doen, is jy word ook net sleg, en jy maak die wereld nog een slechter plek. Jesus sê, en dan kom, deur, dis Jesus, Godse woord, sê Jesus, nee, jy moet jou vijand vergewe, jy moet los, jy moet aangaan, jy kan nie wraak neem, jy los het vir die Here, hy sal wraak neem, wanneer hy wil wraak neem, maak jou skoon van hierdie goed, moenie kwaad met kwaad, moet nie sleg is al my gedoen, ek moet sleg terug doen. Daai goed moet stop. Vriende, ek praat hier, praat ek, julle weet, as ek nou met julle praat, praat ek ook maar om myself, want dit is baie keer ons natuurlijke reaksie, want wanneer mense aan ons goed doen, dan voel ons kwaad. Ons voel seer gemaakt en dan wil ons wil reageer, ons wil, jy het my seer gemaakt, ek sal vir jou wys, ek sal vir jou ook seer maak, jy het een klomp hartseer vir my gebring, ek sal vir jou ook een klomp hartseer gee, en dan kom die Here se woord en sê, nee, maar my kind, selfs al dink jy is geregverdig, selfs al dink jy hierdie reël geld nie op hierdie oomblik vir jou nie, dit doen, jy kan nie kwaad met kwaad vergeld nie. Vriende, en dis goed wat ons vir mekaar as gelowiges moet sê, dit ons praat met mekaar, en dan kom my broer of sister en sê, maar ek hierdie ding en ek gaan dit doen, dan moet jy sê, luister, jy het ook een reg om dit vir my te sê, en ek het een reg om dit vir jou te sê, wat ons broers en sisters in Christus, jy kan nie kwaad met kwaad vergeld, dit gaan nie vir jou uitwerk nie, dit is nie die weg om te stap, want nou, geloof is een weg, dit is nie die pad nie, dit is nie die pad nie, dis die pad, dis nie hierdie pad, en ons is die mense van die weg, ons loop hierdie pad, en die pad sê, jy kan nie kwaad met kwaad vergeld, praat met myself, ek praat met julle, ons moet mekaar daar oor praat, ons kan net, in hierdie wereld, omdat ons kinders van God is, die goeie in hierdie wereld, daar stel, gaan ons beloon word, in aardse terme, nee, maar onthou, Jesus sê ook in die bergrede, jy doen nie hierdie goed, so dat jy beloning moet kry nie, want God sal beloon wie hy beloon, want hy kan sien achter toe deure in hun harte, God kan dit sien, so God sal beloon, moet nie doen vir beloning, doen dit omdat dit die regte ding is om te doen, is God se wil, God wil het hee, jy moet doen, jy is sy kind, jy doen wat God wil hee, al is dit nie altyd die maklikste ding om te doen nie, en al voel jy op daardie oomblik, dit is ook nie die regte ding om te doen, vertrou, ons geloof is vertrou, dat die Here weet waarvan hy praat. Vriende, ons dra baie goed saam met ons. En ek sien het baie in my bediening, ons dra vragte van nait en swaar gevoelens en onvergewensgesindheid en onvergenoegdheid
en 'n aanhoudende gekla oor alles van daai kant tot die kant deur, en dan is dit weer die mense wat dit doen, en kyk nou weer daai ouens wat dit doen, en dis net 'n gemounery en 'n gemounery en 'n gemounery. Oorwin die kwaad met die goeie, gaan uit in die wêreld en wees 'n goeie mens. Dit is so eenvoudig soos dit. Jy gaan nie die kwaad oorwin nie, maar jy gaan die kwaad oorwin deur die goeie te doen. Gaan en doen die goeie. Moet dit nie doen, eers wanneer jy nou dink, okay, dit is nou die moeite werd vir my nie. Nee, gaan doen dit net. Gaan doen die goeie. En dit is hoe die kwaad oorwin gaan word. Jy gaan dit nie in jou leeftyd sien nie. Baie kere plant ons bome waaronder ander mense gaan sit. Maar gaan oorwin die kwaad met die goeie. Ek gaan weer vir julle Spreuke 24 lees en dan gaan ons 'n bietjie kyk na die vraag wat ek opgestel het. Moenie slegte mense beny nie, moenie by hulle wil wees nie, alwaaroor hulle dink is geweld en alwaaroor hulle praat is moeilikheid maak. Daar is verstand nodig om 'n huis te bou, insig om sy fondamente te lê, kennis om sy kamers te vul met allerhande kosbare en mooi goed. Dit is die wyse man wat sterk is, die een wat kennis het wat werklike mag het. Jy maak oorlog na braadslaging en die oorwinning kom deur baie raadgewers. Wysheid is bo dwaase begrip. Hy kan dit nie waag om sy mond oop te maak nie waar leiers beraadslaag nie. Een wat beplan om kwaad te doen kry die naam van 'n knoeier. 'n Dwaase geknoei loop op niks uit nie, mense verafskuwelig sinnige mens. As jy weifel op die dag van nood, is jy nie opgewasse daarvoor nie. Red die wat na hulle dood toe gesleep word, die wat val op pad is, om doodgemaak te word as jy nie keer nie. As jy so sê, ons weet daar niks van af nie, sal God wat die gedagtes toets weet wat die waarheid is. Hy wat oor jou waag hou, hy weet en hy vergeld 'n mens vir wat hy gedoen het. Eet hierin my seun, dis lekker, die stroop is soet in jou mond, so smaak die kennis, die wysheid ook. As jy die gekry het, het jy toekoms en jou hoop sal jou nie ontneem word nie. Moenie soos 'n slegte mens die regverdige by sy huis gaan voorlê en sy woonplek verwoes nie. Al val die regverdige hoeveel keer hy staan weer op, maar die goddeloses word die rampe vernietig. Moet jou nie verheug oor jou vyand se val nie. Moenie juig wanneer hy ondergaan nie. Die Here sal sien wat jy doen en dit sal verkeerd wees in sy oë en hy sal jou vyand nie verder straf nie. Moet jou nie ontstel oor skelms, jou kwel oor goddelose mense nie. Want 'n slegte mens het nie 'n toekoms nie. Die lewenslig van die goddeloses word uitgedoof. Dien die Here my seun en ook die koning. Moet jy nie ophou met oproermakers nie. Hulle ondergang kom skielik. Niemand weet wanneer die Here en die koning hulle vernietig nie. Wat nou volg is ook afkomstig van wyse mense. Dit is nie reg om partydig te wees in die regspraak nie. 'N regter wat 'n skuldige onskuldig verklaar sal deur die hele bevolking vervloek word. Deur almal verwens word, maar met die regters wat regverdig straf sal goed gaan, hulle sal geseën word met voorspoed. Iemand wat eerlik antwoord is 'n ware vriend. Sit eers jou werk buite aan die gang en bewerk jou lande, daarna kan jy huis bou. Moenie teen jou naaste getuig as hy jou nie 'n rede gegee het nie. Moenie mense mislei met wat jy sê nie. Moenie sê soos hy aan my gedoen het, sal ek aan hom doen. Ek sal hom terugbetaal vir wat hy gedoen het nie. Ek het by 'n lui mense land verbygestap by 'n onverstandige mense wingerd. Dit was heeltemal oortrek van die onkruid toegegroei onder die bossies en die klipmuur was omgeval. Toe ek het sien dat ek daaroor nagedink en daar iets uit geleer. Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om te slaap en daar kom jou armoede aangestap. Daar oorval die gebrek jou soos 'n inbreker sonder dat jy dit kan keer. Kom ons kyk gou 'n bietjie na die vraag. Dit is nou die 13de September. Die vraag daar ook op bladsy 11 van julle boekies. Hoe verstaan jy verse 3 en 4? Kan die verse figuurlik verstaan word? Hoe sal jy dit dan verstaan? Kan jy dink aan persoonlike voorbeelde in jou lewe waar verse 5 tot 10 al tot hulle reg gekom het? Hoe dink jy kan jy verse 11 tot 12 in 'n hedendaagse konteks verstaan? Hoekom dink jy verheug mense hulle in hulle vyande se ondergang? Hoekom dink jy wil God nie hê dat ons in ons vyande se ondergang verheug nie? Hoe verstaan jy vers 26? Hoe verstaan jy vers 27 in 'n hedendaagse konteks?
Teen watse drie sondes waarsku 28 verse 28 en 29. Kyk gerus na daardie vraag en dan sal ons dan ek sien julle gesels so lekker maar Sondag gaan ek preek oor Spreuke 24. Vriende, ons het nou die eredienste oopgemaak. Ons doen die live streaming. Ons het Sondag baie gesukkel met data en die oplaai spoed moet baie vinniger wees as die aflaai spoed. En ons sukkel nog om daardie data verbinding reg te kry. Ons werk met LTE bo daarby bo by die rekenaar. Wat ons eintlik soek is 'n vaste lyn wat vir ons baie beter sal wees. Ons is nog besig om my goed in plek te sit. Ek weet ook die video het verdwyn. Ek het met Driekus gepraat. Hy het gesê hy weet nie waar die video is nie. Ons gaan nou ook Woensdag aand gaan ons bietjie gesels. Ons gaan weer ons erediensvergadering sê en ons gaan gesels oor hierdie klein goedjies wat nog krap. Maar vriende, ons begin met 'n nuwe ding. Ek weet ook al in my ervaring in hierdie wêreld dat die ding is nie sommer net goed werk en 100% werk. Ja, ons moet altyd klein goedjies wat maar pla en ek wil ook vir julle verseker van ons kant af, van die tegniese span, van my kant af, van musiekleier, van erediensdienstraad Willie Paksinos, probeer ons uiterste bes om vir julle as gemeente regtig die erediens aan te bied en dan ook beskikbaar te hê vir na die tyd. Soos ons doen nie die goed as prins nie, dis nie met opset dat ons sommer net nalatig is en net die goed net nie reg doen nie. Ons probeer regtig ons bes. Eredienste is oop vir 35 mense. Asseblief as jy erediens wil bywoon, sit gerus jou naam op. Jy is ook baie baie welkom om 'n erediens by te woon. Dis al van my kant af. Ons probeer ook nog die hele erediens ervaring met die live streaming ook die beste te kan doen wat ons kan doen. Maar hierdie is vir ons 'n ongelooflike groot leerskool. Ons is almal, soos ek gesê het, nuut hier in. Vriende, dan ten laaste net voordat ek gaan afsluit met gebed. Ons is nie klaar met COVID-19 nie. Niemand weet wanneer ons gaan klaar wees nie. Ons maak nog steeds ons planne en ons is besig om kerk te wees tot die beste van ons vermoë. Wanneer hierdie pandemie gaan klaar maak, weet ons nie. Baie mense voorspel 'n tweede dodelike vlaag wat kom. Hierdie geskiedenis het dit gewys dat hierdie pandemies het te gewoonte om 'n tweede en selfs 'n derde tot 'n vierde golf te bereik na die eerste golf. En dit is baie kere omdat die beperkings minder gemaak word, mense ontspan nou, ons wil net gaan kuier, ons wil net weer almal gaan sien en dan kom die tweede vlaag. Soos COVID-19, die pandemie, dis nie verby nie. Die infeksiekoers het afgekom, maar as ons net, jy weet, elke individu in die land baie veilig optree, maskers dra, gereeld saniteer en persoonlike kontak tot die minimum beperk. Jy kan dit nou nie glad nie, nie maar baie oordeelkundig daaroor besluit, dan kan ons by 'n plek kom waar ons nie 'n tweede vlaag het nie, maar dit kan ook gebeur. Vriende, so asblief, bly veilig daar buite, pas julle self mooi op. Die ergste winter is daarom verby, dis dan maar beter. En dit help ook al klaar baie. Temperature is hoog. Virus hou ons nou nie van hierdie hoë temperature nie. Soos dit is ook 'n goeie ding dat die winter verby is en dat ons daarin die winter oorleef het. Die van ons wat so gelukkig was om te oorleef. Ons dink ook dan aan mense wat tot nou toe aan die pandemie gesterf nie net in Suid-Afrika nie, maar ook in die wêreld. En ons vra regtig dat die Here by elke gesin en by elke familie wat deur hierdie pandemie getrek is, geraak is, as dat die Here deur sy gees die troos sal gee wat net die Here vir ons kan gee. Sterkte vir die week en dan gaan ek afsluit met gebed. Kom ons sluit die oë. Hemelse Here, hoe wonderlik is dit om so by mekaar te kom as geloofs broers en susters, mense wat mekaar nie sou geken het as dit nie vir u was nie, Here. Duisende jare terug
het u u seun gestuur om van ons mense, ons sondige skeeftrappers, ons hardkoppige anderkant lopers, Here, onder een kombers saam te voeg as kinders van u. Hoe wonderlik is om te weet dat ons u volk is, ons is u mense, ons is u kinders, Here. Ons behoort aan u. U as ons Vader wil graag hê dat ons lewens lewe wat betekenisvol is, lewens wat iets wat sinvol is, wat iets beteken, nie net vir onsself nie, maar ook vir die mense om ons, Here. En hierin Spreuke geef u vir ons die wysheid wat ons help om hierdie lewens te kan lewe. Here, gee ons 'n gehoorsame gees dat ons luister. Here, nie net luister wanneer ons pas nie, maar luister want dis u wat praat. Here, ek vra dit in my eie lewe ook, Here, want die goed wat 'n mens moet doen, dit doen jy nie, en die goed wat jy nie moet doen nie, dit doen jy al te graag. En dis ons, Here. Ons sit maar met 'n gesondige gees in ons, Here, en ons weet ook, Here, hoe meer 'n mens die goed in 'n mens en hoe meer ons u vra, Here, deur u gees om ons te vernuwe, hoe verder en verder word die slegte uit ons uitgehaal, Here. Totdat ons eendag saam met ons broer Jesus Christus voor u troon sal staan, Here, u ons God, en vir ewig saam met u sal wees. Here, gaan met ons hierdie week, met almal wat siek is in ons gemeente, almal wat dit moeilik het, almal met bekommernisse, Here, hou hulle vas en versorg hulle deur hierdie tyd. Ek vra dit, Here, want u is 'n God wat luister en 'n God wat omgee. Dankie dat u ons Here is.